Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dat dit met jou goed gaan. Ek hoop jy het bietjie lekker gerus en uitgerus hierdie vakansietyd. En vir julle wat nog steeds op vakansie is, hoop ek dat jy nog steeds lekker is. Maar baie van ons is alweer terug by die werk en het ons baie dinge wat ons weer moet doen, moet aanpak en sjoe, ja, wat moet klaarkom. En ek wonder of jy ook toe hierdie vakansie aangebreek het, 'n paar dinge op jou lysie gehad het, 'n paar dinge wat jy sal moet afgehandel het. Jy het dalk 'n paar dae verlof gevat by die werk of jy was oor Kerstyd by die huis en jy het 'n paar dinge gehad wat moes klaarkom. Miskien moes jy daar die garage regpak of 'n stukkie van die huis moes geverf geword het of daar moes matte of gordyne gewas geword het of daardie kar wat 'n probleem het wou jy uitgesorteer het. En nou is die vakansie omtrent verby en jy besef, sjoe, jy het by niks uitgekom nie. Jy het nie hierdie goed klaar gekry nie en kan jy partykeer nogal bietjie teleurgesteld in jouself wees omdat jy nie gedoen het wat jy wou gedoen het nie. Daardie halfklaar projekte, daardie dinge wat jy begin het. Miskien het jy 'n boek begin en het hom nooit klaar gelees nie. Maar ja, verlede jaar is verby. En hierdie jaar gaan ek en jy ook 'n paar dinge moet aanpak en ons sal dit moet klaarmaak. Maar hoor gou wat sê Filippense 1 daar vanaf vers 6. Paulus is aan die woord. Hy sê, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat die goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. So, waarmee is ek vanmôre besig? Hy sê, ek weet iets verseker. Daar's iets waaroor ek nie twyfel nie, dat die goeie werk wat Jesus in my begin het, dat hy dit sal klaarmaak. Jy sien, God is nie 'n mens nie. Hy is nie soos ek en jy nie. Hy word nie halfpad moeg of het 'n klomp projekte en dan kry hy dit nie afgehandel nie. Of dinge wat hy moet doen en dan verloor hy belangstelling, soos wat ek en jy daarin belangstelling verloor nie. Of 'n to-do list en as hy in die helfte kom dan sê hy, ag nee, kom ons los dit vir volgende jaar, vir volgende week, vir môre nie. Hy sê nee, ek weet een ding, dat die goeie werk wat God in my begin het, dit sal hy volëindig. Dit wat God in my lewe mee besig is, dit sal die Here klaarmaak. Jy sien, God het nie soos ek en jy 'n moegheid in hom nie. Of dat hy gesien het die tyd raak min en hy moes klaarmaak en eers bietjie gestop het en die nuwe jaar moet aangaan nie. Die Here hou aan, want hy slymer en hy slaap nooit nie. En ek het vanmôre, so in die begin van 'n nuwe jaar, terwyl jy besig is om klomp dinge uit te sorteer, vir jou goeie nuus. Dat die werk wat God in jou begin het, dit sal hy nie net los nie. Hy gaan dit nie los vir volgende jaar of vir volgende week nie. Hy gaan dit klaarmaak. Ja, ek weet, partykeer vat hierdie dinge lank. En as dit lank vat, wil ek hê jy moet geduldig wees, want hoe langer dit vat, hoe meer spesiaal gaan dit wees. Maar ek het gekom vanmôre met 'n eenvoudige boodskap. God is nie 'n mens nie. Hy word nie moeg nie. En op die regte tyd sal God ook dit waarmee in jou lewe begin het, sal hy dit klaarmaak. En sal jy verbaas staan oor wat die Here in jou lewe gedoen het. Wil jy nie vanmôre so vir 'n oomblik rustig raak en sê, Here, ja, ek het 'n klomp halfprojekte wat ek nie klaar gekry het nie. En miskien is ek self 'n halwe projek. Maar Here, dankie dat ek weet, dit wat jy in my begin het, dit gaan jy klaarmaak. Ek gee vanmôre vir die sleutels van my hart en van my lewe. En ek vertrou volkome op U, dat U my sal volkome.